Nou ek het vir julle gesê dat die eerste stap is om seker te maak jy moet weet wat jy wil hê. Wat wil jy verander? Of dit in jou werk of 'n voertuig of finansies of gesondheid, wat dit ook al is. Of wat is daai droom? Wat wil jy graag ervaar? Wat is dalk nog op jou bucket list? Nou, wat baie baie belangrik is, jy moet in detail moet jy weet wat jy wil hê. Jy moet daai prentjie inkleur. Jy moet presies weet. En nou die belangrike ding is wat ek hier sê, al die beginsels wat ons vorentoe, tegnieke wat ons gaan behandel om jou te help, gaan oor een ding. Ons wil jou kry om in 'n afgehandelde gevoel te kan stap asof dit reeds so is. Né? Nee? Dis 'n vaste vertroue op daai prentjie en daai storie, al sien jy dit nog nie in die fisiese nie. So alles gaan oor daai gevoel wat jy moet kweek. Hoe sal dit wees? Hoe sal dit wees wanneer dit deurbreek? Wat sal daai ervaring hier binne my wees? En dis al. Hierdie tegnieke help ons net om daai afgehandelde gevoel te kweek.